Goeiemôre. Dit is Johan Spies hier en ons kyk in ons nuusoorsig na vrede in Israel. En ek het spesifiek hierdie titel gekies want verlede week het ons gekyk na oorlog in Israel. En nou is die vraag, is vrede moontlik in Israel? En dit is wat ons vandag wil bekyk. Maar kom ons begin eers en ons kyk wat sê die Bybel vir ons oor vrede in Israel in die laaste dae. En ons lees saam Sagaria 14 vanaf vers 7. En dit sal 'n enige dag wees wat aan die Here bekend is. Met ander woorde, hier word gepraat van die wederkoms. Geen dag en geen nag nie, maar teen die aand sal dit lig word. En in die dag sal daar lewende water uit Jerusalem vloei. Die een helfte daarvan na die oostelike en die ander helfte daarvan na die westelike see. Somer en winter sal dit so wees, en die Here sal koning wees oor die hele aarde. In die dag sal die Here een wees, en sy naam een. Die hele land sal soos die vlakte word, van Geba tot by Rimon, suid van Jerusalem, maar Jerusalem self sal hoog wees en woon op sy plek, van die poort van Benjamin af tot by die plek van die vorige poort, tot by die hoekpoort, en van die toring van Hananeel, tot by die parskuipe van die koning, en hulle sal daarin woon, en daar sal geen banvloek meer wees nie, en Jerusalem sal in veiligheid woon. So hier word vir ons beskryf 'n vrede wat gaan kom in Israel, 'n vrede in Jerusalem, maar hierdie vrede gaan eers kom na die wederkoms. Daar moet heel wat dinge gebeur, en Israel moet hulle bekeer tot God, voordat hierdie dinge gebeur, en dan gaan ons sien hoe hierdie dinge plaasvind. So kom ons kyk vandag na die, sal ons maar sê, die onvrede wat daar is in Jerusalem. Iranse nuwe president voer 'n stryd om die sy revolusionêre mag te stop, dat hulle nie in 'n volskaalse oorlog met Israel betrokke moet raak nie. Met ander woorde, aan die een kant het jy die Iranese wat wil veg teen Israel en dan moet daar 'n poging aangewend word om hulle terug te hou. Israel kan nie op hierdie stadium teen Iran veg en Iran vernietig nie. Want volgens die profesie van Esegiël 38 en 39 moet Iran of gaan Iran 'n baie groot rol speel in die Gog-Magog oorlog, wanneer hulle onder leiding van Rusland gaan probeer om Israel te vernietig. So Iran self kan nie vernietig word nie, maar al hierdie proksies van Iran, met ander woorde Hezbollah, kom ons vertaal dit as Libanon, Hamas, Gaza, uit Sirië uit Jordanië uit, al daardie lande kan vernietig word, voordat hierdie finale oorlog aanbreek, die Gog-Magog oorlog. En daarom is een van die onvervulde profesieë wat daar nog is, Jesaja 17 vers 1, dat Damaskus in 'n puinhoop sal word wat nie bewoon kan word nie. Dit is iets wat nog nooit in die geskiedenis gebeur het nie. En dit is eintlik die enigste profesie wat nog moet vervul word voordat die Gog-Magog oorlog gaan aanbreek. Maar as hierdie oorlog aanbreek die naasliggende lande aan Israel, dan is Damaskus is deel van Sirië, met ander woorde, dan kan dit baie maklik gebeur. Die Houthi-leiers bevestig dat die dood van Hamas se leier 'n groot verlies was en dat dit 'n groot impak op die Midde-Ooste gaan hê. Iranse revolusionêre wagte het wapentuig vertoon en hulle maak die stelling dat hierdie wapentuig nie raak gesien sal word as hulle hierdie missiele op Israel afvuur nie. Dan is die interessantheid hier regs onder Jordanië wat Israel sal toelaat om hulle lugruim te gebruik om 'n missielaanslag teen Israel af te weer. So hulle gaan toelaat dat die Israeliese vliegtuie oor hulle vlieg en Saudi-Arabië laat dieselfde toe.
Dit is die toestande wat ons gekry het in April. Ek is nie seker van die datum, ek dink dit was 13 April gewees, toe Israel die eerste keer deur Iran aangeval is. So, daar kom hulp van naby, maar as hierdie lugruimtes gebruik kan word, beteken dit hierdie lande gaan ook skade ly, want dit wat afgeskiet word, val op daardie land, en dit kan in daardie land skade aanrig. En dink veral aan die aanspraak wat Iran daarop maak, dat hulle 'n kernwapen het, en dat hulle die kernwapens gaan ontplooi. Ons het nog nie gesien, die wêreldwye seismograwe het nog nie gesien, dat Iran 'n kernbom ontplof om dit te toets nie, en gewoonlik as jy 'n kernbom het, moet jy hom toets, voordat hy gebruik kan word. Dit is nog nie gedoen nie, maar hulle het genoeg Iran om dit te kan doen, en daarom is dit dalk heel moontlik dat dit binnekort kan gebeur. Hierdie lugfoto wys vir ons gebou wat weer aangeval is met 'n klomp terroriste binne-in, en Israel het hierdie gebou raak geskiet. Ons sien aan die regterkant van die gebou die toring van 'n moskee. So hy is teen 'n moskee, die gebou is 'n skool, maar een van daai verdiepings is gebruik deur Hamas om 'n vergadering te hou. En hierdie vergadering is gehou deur 'n klomp leiers van Hamas. Met daardie bom wat ontplof het, het Israel in een slag 31 bevelvoerders van Hamas doodgemaak. Dit is hierdie skool waar die berigte gekom het dat daar 100 kinders dood is. Dis die eerste berigte wat versprei is. En dan is foto's van hierdie Hamas-terroriste versprei en genoem dat dit van die kinders is wat daar dood is. Elkeen van hierdie mense is 'n gewapende gewees. Party van hulle is nog jong, party is 17, 18 jaar oud. Maar hulle is gewapen en hulle tree op as leiers teen Israel. Hulle is in burgerlike kleredrag, maar gewapen. Is so 'n persoon 'n kind of is so 'n persoon 'n terroris? Dis terroriste wat daar uitgewis is, maar die wêreld hoor net die boodskap dat daar weer 'n klomp kinders dood is en Israel word verkwalik vir hierdie kinders wat dood is. Dit is in hierdie gebou wat hierdie aanslag so presies was, dat die een verdieping beskadig is. Daar is blykbaar vlugtelinge in die verdieping bokant dit, die ruite by hulle het nie eers gebars nie. Maar die verdieping waarop hierdie klomp terroriste was, en soos ek sê, 31 van hulle wat uitgewis is, een verdieping is vernietig. Regsbo sien ons toe die aanslag plaasvind die rook en aswolk wat daar gevorm is. En onder sien ons dat Israel hierdie nog 'n Hamas-leier in Libanon gedood het met 'n aanval wat daar uitgevoer is. Ons sien die voertuig waarin hy gery het in die voorgrond aan die brand. So Israel is op hierdie stadium besig om absoluut getekende aanvalle te loods teen bepaalde persone, en jy kan dit net doen as jou inligtingsnetwerk absoluut uitstekend is, en Israel slaag daarin om hierdie inligting in die hande te kry om die aanvalle so te loods. Die Qataris dring daarop aan dat Iran moet versigtig wees terwyl hierdie samesprekings oor die gevangenes in Doha plaasvind. Maar hierdie hele gesprek is 'n nuttelose gesprek. Daar is veronderstel om tussen 100 en 120 mense in Gaza te wees wat ontvoer is op 7 Oktober verlede jaar deur Hamas. Dit lyk asof daar 'n maksimum van 33 van hulle nog leef, en in die afgelope week is daar berig gebring van 3 van hulle wat deur hulle wagte doodgeskiet is. In Israel kry jy opstande teen die regering waar die linkse elemente
van die Israeliese bevolking wil hê dat Israel die oorlog moet oorgee, dat Hamas die oorlog moet wen, dat hulle mense kan terugkom. Hamas praat nie eers om die gijselaars te ontset nie. Dit is nie deel van hulle samespreking nie. Wat hulle wil hê is dat Israel geheel en al moet onttrek en dat Israel moet betaal dat Gaza weer opgebou kan word sodat Hamas weer 'n terroriste aanslag kan loods en weer 1200 Jode vermoor. Dit is wat Hamas aan die een kant wil hê en dit is wat die westerse wêreld wil hê, want die mense is, ek het geen ander terme nie, is te idioties om raak te sien wat gebeur in daardie gebied. Ons lees in die Bybel van hoe die mense in die laaste dae verblind gaan word vir die waarheid, dat hulle nie die waarheid gaan raak sien, dat hulle staar die waarheid hulle in die gesig, en dit is wat ons tans beleef. Israeliese mense wat op hoogte is van wat aan die gang is, sê dat 'n oorlog met Iran onafweerbaar is, en dat hulle nou moet toeslaan, maar die Verenigde State is die groep wat nie wil hê hulle moet nou toeslaan nie. Die Verenigde State kom aan die een kant met 'n verskriklike magsvertoon in die omgewing van Israel en daarmee dreig hulle Iran en sê, ons gaan verskriklike dinge aan jou doen as jy vir Israel aanval. Aan die ander kant sê hulle vir Israel, julle mag nie vir Iran aanval nie, die toestande moet normaliseer. Jy kan met regdenkende mense, kan jy toestande laat herstel. Jy kan vrede bewerkstellig met regdenkende mense, maar as jy mense kry wat godsdienstig fanaties is, dan kan jy nie so iets reg kry nie, want om hulle godsdienst uit te leef, moet hulle die ander groep uitmoor. Dit is wat hier aan die gang is. En nou dink die Weste, hulle kan 'n vrede bewerkstellig in hierdie gebied, terwyl daar geen kans op vrede is nie. Dit is 'n totaal belaglike situasie. Onderkant word daar geskryf dat Iran en Hezbollah hulle aanvalle staak terwyl hierdie onderhandeling aan die gang is. Ek weet nie waar kry hierdie All Israel hierdie inligting vandaan nie, want as jy kyk na die app Zofar, dit is een wat vir jou wys elke keer as daar 'n vuurpyl gelanseer word na Israel, dan sien jy dat daar elke dag 'n klomp vuurpyle gevuur word op Israel. Die missiele word afgevuur en dan word daar gesê, hulle aanval word is gestaak. Hierdie mense is in staat om woorde te gebruik wat glad nie pas by hulle dade nie. En die wêreld aanvaar hulle woorde, hulle aanvaar nie die dade van hierdie mense nie. Die VSA waarsku vir Israel dat die Iranese aanval kan plaasvind sonder enige vooraf waarskuwing en dit kan enige dag voorkom. En hierdie toestand duur nou al voort vir 17 dae. Ek het verwag dat hulle op die 9de van af, met ander woorde, dit was maandag naggie by ons, of maandag aand van 6 uur af, die Joodse dag werk van 6 uur die aand tot 6 uur die volgende aand, dis hulle dag, nie van 12 tot 12 soos ons dit het nie. So ek het verwag dat die aanval toe gaan plaasvind, maar het nog steeds nie plaasgevind nie. Nou is die vraag, hoekom het die aanval nog nie plaasgevind nie? Dit kan wees dat hierdie afskrikmiddels van die VSA wel vir Iran weghou. Maar wat gaan gebeur die oomblik as die VSA onttrek? Want die VSA kan nie vir altyd hulle magte daar hou nie. Gaan die aanval dan onverwags kom? Ten tweede, dien hierdie sogenaamde rustigheid dat Israel gerus moet raak en hulle wil die aanval loods as Israel gerus geraak het. Sien u die dilemma wat in daardie gebied bestaan? Iran het reeds genoeg uran om 3 atoombomme te bou. Hulle doen op die oomblik navorsing oor sukkel ek om op die woord vir detonation, die ontploffingstoestel wat die Iran moet laat ontplof, wat dit moet veroorsaak. Met ander woorde, jy kry 'n ontploffing en dan word die Iran gesplyt en die splyting van die atoom maak dan die krag van jou atoombom.
Hulle is op die oomblik besig om daaraan te werk. Hulle doen dit nie, die Iran is nie meer die knelpunt in hierdie hele situasie nie. So jy kan sien dat dinge heeltemal anders uitwerk as wat het moet uitwerk. En hierdie lande is besig om voort te gaan en gereed te maak om Israel aan te val. In Gaza sien ons dat daar dosyne tunnels is in die Philadelphia strook. Dit is die korridor tussen Gaza en Egypte. Israel het reeds 17.000 terroriste doodgeskiet vandat die oorlog begin het. Daar is die afgelope tyd meer as 50 tunnels in die Philadelphia korridor geskiet. Hier sien u die grootte van sommige van daardie tunnels, maar selfs die een hier regsbo wat relatief klein lyk, kan daar 'n Land Rover deur ry met gemak. Met ander woorde, dis kolossale tunnels wat hier onder deur loop. Hierdie tunnels is voorsien met lug wat ingepomp word. Dis voorsien met elektrisiteit. Daar is ligte wat daar brand. Die een regsbo dien as 'n wapenopslagplek en dit is 'n kolossale wapenopslagplek wat daar is. Dit is waarteen Israel moet stry. En die eintlike ding waarteen hulle stry is, die kinders is grootgemaak in die hele Gaza. Hulle is van jongs af in die skool geleer dat Israel is sleg en moet doodgemaak word en jy kan nie 'n goeie moslim wees as jy nie die Israeliete haat en hulle doodmaak nie. So al kom daar vrede en al word die res van Hamas se leierskap nou doodgeskiet, is die kinders wat grootgemaak is op hierdie gifmengsel wat hulle ingekry het, ideologiese gifmengsel, daardie kinders sal voortgaan om die stryd te probeer veg en daar gaan nie vrede kom in daardie gebied nie. Vrede is onmoontlik as gevolg van hierdie indoktrinasie wat van moederskoot af voorkom by die kinders. Die kinders het skoolvakansies by mekaar gekom en hulle is geleer hoe om te skiet, hoe om tunnels te gebruik, hoe om landmyne te stel. Dit is hulle sport. Dan sien ons dat Hamas beweer nou dat hulle by die oorspronklike voorstelle bly vir hierdie vredesooreenkomste. En dit was dat Israel totaal moet onttrek, dat Israel die land moet herbou en hulle neem nie deel aan die nuwe samesprekings nie. Donderdag was hierdie samesprekings gewees en Hamas was nie betrokke daarby nie. Dit is ander lande wat namens hulle moet onderhandel, so jy kan niks sluit nie. En hierdie Sinwar wil nie die gevangenes vrylaat nie, want hy gebruik hulle as 'n menslike skild om homself te beskerm, dat hy nie soos sy vorige hoof 'n teken kan word van Israel se persoonlike aanvalle nie. Iran se visiepresident het bedank en dit is 'n teken dat die verdeeldheid in die Iranese regering al hoe groter word. Hamas het weer 'n klomp vuurpyle op Tel Aviv afgevuur. En hierdie vuurpyle is uit die humanitêre sone afgevuur. Dis 'n gebied wat veronderstel is om skoon te wees. Die hele Gaza is veronderstel om skoon te wees, maar Israel se weermag maak daagliks nog terroriste daar dood en ontdek daagliks nog vuurpyle wat afgevuur kan word. Hulle het twee redelike groot vuurpyle op Tel Aviv afgevuur. Die een het in 'n onbewoonde gebied geval en die ander een het in die see geval nog voordat hy uit Gaza uit is. So Gaza is nog nie skoon nie. Al is Hamas feitelik uitgeroei, is hulle nog steeds in staat om hulle terroriste dade voort te sit. Iran gaan volstoom voort om hulle missiele te ontwikkel en om hommeltuig vlote te ontwikkel, net soos wat hulle nog heeltyd doen, en dit als om Israel een of ander tyd aan te val.
Sinwar dring daarop aan dat die IDF operasies in Gaza dadelik gestaak moet word, en hy sê as hulle nie gestaak word nie, dan dis 'n voorvereiste vir onderhandeling, sal hulle nie onderhandel nie. Die oomblik as hierdie aanvalle gestaak word, hergroepeer Hamas weer, om weer as 'n funksionele weermag te dien. Daar is tussen 4 en 6000 van hulle soldate wat nog leef, wat dadelik weer sal begin om hierdie dinge te doen. En dan is sy volgende ding, hy wil hê dat al die Hamas mense wat gevange is in Israeliese tronke is vrygelaat moet word. Die een wat hulle wil hê wat in die eerste groep moet wees wat vrygelaat word, het iets soos 3 lewenslange vonnisse teen hom weens moorde wat hy op Israelies uitgevoer het. Hierdie Sinwar self is vir lewenslank opgesluit in Israel, en hy was een van die meer as 3000 terroriste wat vrygelaat is terwille van een Israeli soldaat. Dit maak nie sin nie. Jy laat nie moordenaars vry nie, want 'n moordenaar kan nie rehabiliteer nie. Daardie persoon is geweteloos en hy gaan weer doen wat hy gedoen het in die verlede. Jy doen dieselfde met verkragters. Jy laat nie 'n verkragter vry nie. Dis nie mense wat genees kan word nie. Dit is mense wat vaskleef aan dit wat hulle het. Met ander woorde, daardie man wat vrygelaat moet word, moet die volgende Sinwar wees, wat weer die volgende moord op Israel kan beplan. Dan het ons die interessantheid met die minister van Binnelandse Verdediging van Israel, Ben Gvir, wat op die Tempelberg op die 9de van af gaan bid het. En hy word nou deur die hele Israel links en regs veroordeel, omdat hy nie die status quo nagekom het nie. Maar dink 'n bietjie mooi wat hier aangaan. Waar kom die Tempelberg se naam vandaan? Die naam kom omdat die Tempel van Salomo en die tweede Tempel van Israel daar gebou was. Daardie tweede Tempel, die eerste Tempel is vernietig deur die Babiloniërs toe hulle Israel weggevoer het in 600, dit was die aanslag hier in 500, ek dink 83 of 97 teen Israel. Daniël is in 605 weggevoer, was die inval daarna. Toe is die eerste tempel verwoes. Die tweede tempel is in 70 na Christus verwoes, toe die Romeine Israel ingeval het. Hoekom mag die moslems op hierdie sogenaamde heilige plek vir hulle aanbid, maar 'n Jood mag nie aanbid waar hulle tempel al die jare was nie? Volgens die Joodse geloof is hulle veronderstel om daar te kan aanbid. Dit is vir hulle heilige grond. Maar as hulle nou daar bid, dan gaan die boodskap die wêreld in dat hulle die Al-Aqsa moskee wil oorneem, en hulle is nie naby die moskee nie, hulle is net in die gebied, en hulle bid, hulle kom nie gewapen daaraan of doen so iets nie. Die Jood word veroordeel wat dit doen, maar die moslim mag dit doen. Dit is die dubbele standaarde wat in die wêreld geld. Die meeste Jode wat nog ooit op die Tempelberg versamel het, het juis hier op die 9de van af, die Tisha B'Av staan vir die 9de van af, het daar by mekaar gekom en gebid. Dit is blykbaar die grootste groep Jode wat daar nog op die Tempelberg was die afgelope klompe jare. Dan het ons die interessante verskynsel gehad van 'n kuberaanslag op Iran wat hulle banke verlam gelê het. En nou sweer Khamenei weer dat hulle 'n goddelike wraak gaan uitstort op Israel as gevolg van hierdie aanslag wat op hulle uitgevoer is. In Amerika, in 'n vraelys, het die oorweldigende meerderheid gesê
Hulle ondersteun Israel en hulle beywer hulle vir die permanente verwydering van Hamas uit Gaza uit. En daarom kry ons die dubbelspraak wat aan die gang is. Die Demokratiese Party wou heeltemal teen Israel optree. Nou sien hulle dat die Amerikaners ten gunste van so iets is en daarom gee hulle nou kwansuis gehoor aan hierdie oproepe en ondersteun Israel, maar dit is 'n ondersteuning wat nie werklik substansieel is nie. Dit is 'n oppervlakkige ding, dis met 'n magsvertoon, maar op elke hoek en draai probeer hulle Israel verhoed om te doen dit wat Israel moet doen. Want die enigste manier om die atoomaanval op Israel te voorkom, is 'n voortydige aanval op Iran. Regsbo is 'n ouerige skyfie, toe op daardie stadium was daar nog net 19 van die terroriste wat geïdentifiseer was in daardie skool. Ek het net nou vir die syfer gegee van 31, latere skyfies het aangetoon dat dit 31 van hulle is. Links onder sien ons die vliegdekskip van die Amerikaanse Weermag met F-22's en dit is bloot 'n magsvertoon teen Iran. Ek dink as Iran gaan skiet, gaan hierdie vliegtuie dalk net die missiele probeer afskiet, maar hulle gaan niks teen Iran self doen nie. En as gevolg van die demoniese werking in hierdie lande, die mense wat teen God en God se planne en God se volk is, gaan dit nie help om net hulle wapentuig af te skiet nie. Jy moet die land beskadig dat hulle kan sien wat moet hulle gebeur as hulle in opstand kom. Kommunisme is die hoofdoel by hierdie pro-Palestynse somer byeenkomste wat in Amerika gehou word. Dit is Amerikaners wat by mekaar kom en hulle word so gebreinspoel dat hulle Amerika wil vernietig, dat hulle kapitalisme wil vernietig, dat hulle demokrasie wil vernietig, hulle wil kommunisme hê, omdat hulle nie weet wat kommunisme is nie. Hulle is heeltemal gebreinspoel en ongelukkig is dit 'n toestand wat hier ook in ons land voorkom, want die skoolstelsel dryf die kinders in hierdie rigting. Israeliese hospitale gaar water, brandstof en medisyne op sodat hulle 'n 3 maande beleg kan oorleef. Hierdie hospitale is ondergronds sodat as daar iets gebeur, hulle die pasiënte kan beveilig. Iranse verrassingsaanval op Israel kan selfs 3 of 4 dae duur volgens 'n Iranese sal ons maar sê parlementslid. Die Iranese revolusionêre mag hou militêre oefeninge in die weste van Iran en dit is die mense wat Israel wil aanval. En terwyl dit gebeur is een van die frontorganisasies van Iran, Hezbollah, besig om daagliks vuurpyle vanuit Libanon te stuur na Israel toe. En nou beweer hulle die nuutste groep is weer, dit is weerwraak op die Hamas bevelvoerder wat uitgewis is in Libanon. Dit is hierdie getekende aanvalle waarvan ek in die begin gepraat het. En hier kom ons by die interessantheid dat selfs die regse, die konservatiewe jode, jou orthodoxe jode, Ben-Gvir se gebed op die tempelberg veroordeel. Want hulle sê dit verbreek die kalmte wat daar met die Arabiere in Jerusalem is. Kan u sien hoe hierdie mense ook reeds na die verkeerde kant neig? Dit is jou gelowige jode, gelowig in aanhalingstekens, want dis die orthodoxe jood, dit is mense wat nie Jesus Christus aanvaar nie. Dit is die mense wat tot inkeer moet kom. Maar omdat hulle geloof weg is, hulle het nie die waarheid nie. Ek het dit nou al 'n paar keer vir u gesê in vorige bydraes. As ons Johannes 16 vers 4 lees, waar Jesus gesê het, ek is die weg, die waarheid en die lewe, niemand kan na die Vader gaan behalwe deur my nie.
Jesus is die waarheid, jy moet Jesus hê, anders weet jy nie wat die waarheid is nie. En hier sien ons mense wat deur die wêreld gesien word as gelowig, wat ook die leuen aanvaar. Die IDF het Hamas in greep beet, maar die grootste blok wat hulle verhoed om dit te doen, is die VSA. Israel tref voortdurend voorsorgmaatreëls teen 'n volgende aanval deur Iran, en hulle het dit veral gedoen om ook die 9de van af sy herdenking te beveilig. Dan het Brittanje, Frankryk en Duitsland ook vir Iran gewaarsku om Israel nie aan te val nie. En terwyl dit gebeur het, het die VSA 'n kernduikboot wat iets soos 111 missiele kan afvuur wat kernplofkoppe bevat, na die gebied gestuur, ook om as steenvoeter te dien. So, dit is die magsvertoon wat aan die gang is, maar in die praktyk doen hierdie mense nie veel nie. Kom ons kyk net, waaroor gaan dit als? Linksbo sien ons waar al die kernplekke van Iran is. En dit wissel van kernkragsentrales tot plekke wat kernbomme bou. Maar selfs jou kernkragsentrales hier speel 'n rol in die ontwikkeling van die kernbom. En ons sien dat dit so U-vormige gebied is, en hier die meeste van hierdie plekke is in die Zagrosberge. Nou interessant net, as ons na die geskiedenis kyk, die Zagrosberge is waar Alexander die Grote in die tyd van Daniël finaal Persiese magte verslaan het. Regsonder sien ons hoe lyk hierdie berge van Zagros. Dit is 'n baie klipperige gebied. Jy sien die rotsformasies daar, is 'n baie bergagtige gebied. En wat Iran gedoen het, is om tot 100 meter ondergronds hulle tonnels te bou in hierdie berge. En hierdie kernopslagplekke en die fabrieke waar hulle die uraan verryk, die Iran 235 verander na Iran 238 deur die sentrifuges, is binne in hierdie berge. En selfs die sterkste anti-bunker missiel waaroor Amerika beskik, gaan nie daardie tonnels in duie laat stort as hulle daarmee aangeval word nie. Die enigste ding wat hierdie tonnels tot niet kan maak, is deur mense magte wat daar ingaan plofstof plaas in die plekke mekaar skiet. So, dit is die situasie waarvoor Israel te staan kom. Hoe hanteer jy hierdie ding? In die verlede het Israel dit gedoen deur spionasie, deur byvoorbeeld gif te plaas. Daar's een geval waar hulle gif geplaas het in die tandepaste van een van die leiers van hierdie groepe, sodat daardie persoon elke dag as hy sy tande geborsel het, het hy meer gif ingekry tot hy gesterf het. Dis die tipe ding wat Mossad daar doen. Maar 'n gewapende aanval gaan uiters moeilik in hierdie gebied wees. Jy sal Iran moet oorwin en dan eers kan jy by hierdie plekke uitkom. En in die tussentyd gaan daardie plekke hulle missiele vrylaat om jou aan te val. Maar die geluk is, die oomblik as hulle tonnels die deur oopmaak om die missiel af te vuur, kan jy sien waar die opening is, en dan kan jy vanuit vliegtuie in die tonnel inskiet en so probeer om iets te probeer beredder daar. Ons sien regsbo ook 'n kaart van die gebied van hoe dit lyk, en jy kan sien die Zagrosberge is omtrent die hele westelike gedeelte van Iran word beslaan daardeur. En die foto linksbo sien ons daardie rooierige gedeelte, wys dat die berge dan onder die Kaspiese See deurkrul en 'n draai maak om daar ook in te kom.
En dan is Iran baie bang vir die foto links onder oor Israel wat die Jericho missiele beman het met kernwapens sodat hulle hierdie tonnels kan aanval. Die hele gedagte kom ons kyk eers na die naam Jericho missiele. Wat het by Jericho gebeur? Die mure het geval nadat die Jode vir 'n week lank om die stad geloop het, elke dag op die beul geblaas en die laaste dag 7 keer om die stad geloop. So hierdie dui op 'n baie grootskaalse vernietiging. En daarom is dit dui op een van die sterkste wapens waaroor Israel beskik. Nou is daar kernplofkoppe. Ek het net nou gesê die oomblik as Iran die deksel oopmaak om te vuur uit een van die tonnels. En een van hierdie bomme kan in die tonnel ingeskiet word. Dan kan die sympatieke ontploffing maak dat die Iranese ploftoestelle ook ontplof en daardie hele gedeelte die berg omtrent uit mekaar skiet. So dit is wat kan gebeur in hierdie gebied. Nou wil ek net weer verwys na die profesie in Esegiël 38 en 39. Hierdie 5 lande, dit is Rusland, Iran, Turkye, Sudan en Libië, die oomblik as hulle Israel wil aanval met 'n klomp bondgenote, gaan God vuur slinger teen die lande wat hierdie aanval op Israel wil uitvoer. Wat beteken die vuur slinger? God kan letterlik vuur slinger soos wat hy op Sodom en Gomorra vuur uitgestort het in die vorm van swaalballe wat gebrand het. Maar hier kan dit wees dat hy ook gebruik maak van die Israeliese weermag dat hierdie kernplofkoppe van daardie silo's gaan tref en dat Iran vernietig gaan word deur 'n kolossale kernontploffing van hulle eie kernwapens wat ontplof deur middel van 'n paar van hierdie missiele wat van hierdie teikens getref het. Hierdie is bloot spekulasie, dit staan nie so in die profesie nie, maar ek noem vir u wat 'n moontlikheid is wat die profesie kan impliseer. Die ander interessante verwikkeling in die wêreld is dat Oekraïne val Rusland in en brei dit al hoe verder uit in Rusland. Ek gaan net nou vir 'n kaart wys om te wys waar dit gebeur. En Moskou is besig om troepe uit Oekraïne te onttrek om in die Koersk gebied teen Oekraïne te veg. So Oekraïne doen 'n ding, hulle veg in Rusland om verligting vir Oekraïne self ook te bring. Ek het verlede week met u gesels dat Oekraïne ook hierdie grondgebied in die hande wil kry, dat hulle dit kan gebruik in 'n ruiltransaksie, omdat die wêreld daarop aandring dat daar vrede moet kom en dat die gebiede wat tans deur 'n groep beset word, daardie groep se gebied moet wees. Nou het Oekraïne vir die eerste keer grondgebied van Rusland in die hande gekry en op hierdie wyse kan hulle dan dit terugruil vir hulle eie grond. En een van die goed wat hulle sal wil terugruil is hierdie Zaporizhia kernaanleg wat jy hier sien wat in rook is en die rook is heel moontlik veroorsaak deur bande wat die Russe in hierdie reaktor ingegooi het juis om mense bang te maak. Die oorlog gaan op 'n groot skaal voor binne in Rusland en in die afgelope 2-3 dae, dit is in een slag wat hierdie 400 troepe van Putin dood is in Rusland, soos Oekraïne daar aanval. Hier kom ons by die kaart uit en ek moet net weer oorleen om my pen aan die werk te kry. Hier linksbo sien ons die kaart en die gebied wat Israel besig is om in te neem, is die gebied, en nou wil die pen nie werk nie, laat ek weer teruggaan. Goed, die gebied wat Israel probeer oorneem, is die gebied hier van die dorp van Sumi af. En waarom wil my pen nie werk vandag nie? Kom ons kyk as ek
net hierdie gedeelte gebruik, so dit gaan nie 'n merk laat nie, maar dit is hierdie gebied so, wat hulle ingeval het, en dit is 'n gebied wat party plekke tot hulle al tot 70 km in Rusland in is. Rusland het hierdie hele gebied hier, hulle het hierdie hele gebied so, tot hier by Zaporizhia, het Rusland oorgeneem, hier tot by Kherson. Met ander woorde, hierdie hele plek waarna ek wys, is deur Rusland oorgeneem, en nou begin Oekraïne, en hulle het hierdie gedeelte reeds gewen van die Russe af, en hulle het ook in die Kharkiv gebied, meer na hierdie kant toe, in die volgende oblast, het hulle begin veld wen. Ek het vir u genoem wat is die redes daarvoor, en wat baie interessant is, is as ons kyk na Belgorod, Belgorod is min of meer in die posisie waar my pen se punt nou is, jy kry baie Oekraïens sprekende mense in daardie gebied, net so in hierdie Koerts gebied hierso. Dit is gedeeltes wat van tevore beskou is as deel van Oekraïne, maar wat met die ontbinding van die USSR aan Rusland, wat Rusland toegevat het. Maar nou lê Rusland, wil hy ook beslag lê op hierdie hele suidoostelike gedeelte van Oekraïne. So, jy kan sien dat dinge gebeur in daardie gebied, en ons weet nie hoe hierdie dinge gaan ontwikkel nie, maar dit is baie interessante gebeure. In die tussentijd sien ons dat die VSA amnestie aanbied aan Maduro van Venezuela, hulle president, as hy sy mag afstaan. Dit is die vorige president wat die verkiesing verloor het, omtrent net 1/3 van die stemme gekry het, toe gewapende magte ingestorm stembusse gesteel, hulle die stembusse later teruggebring en met eens is 100% van die stemme in die stembusse toe vir Maduro gewees. So nou maak hy aanspraak daarop dat hy die verkiesing gewen het, terwyl almal glo of almal weet hy het hom eintlik verloor. So VSA bied nou aan om aan hom amnestie te gee. Nou word die kinders in Engeland al geleer om ekstremistiese dinge raak te sien, en let wel, hierdie ekstremistiese dinge wat hulle raak sien, is teenregse ekstremiste. En hulle wil die regterkant uitgewis hê. Regsonder, ek moes hom eintlik hierdie foto's omgeruil het, is weer terug by die Oekraïne. Oekraïne het in een week meer 'n groter stuk grondgebied van Rusland verower as wat Rusland Oekraïense grondgebied in 8 maande verower het. Staatsondersteunde selfmoord, oftewel genade dood soos hulle dit stel, is tans die hoofoorsaak van sterftes in Kanada. Soveel mense wil nie meer leef nie. Maak het saak of jy jouself doodmaak en of 'n dokter jou doodmaak? Die een is, laat ek liever swyg daaroor, maar kan 'n normale mens sê jy wil sterf? Kan 'n Christen sê jy wil sterf? God is in beheer van lewe en dood, en God sal jou wegneem as dit hom behaag. Daarom staan daar in die begrafnisformulier ook, dat dit die Here God behaag om, en dan word die naam genoem, van ons weg te neem. Maar hier behaag dit nie God nie, dit behaag die persoon, die individu, wat wil doodgaan, wat nie meer kan sien vir hierdie lewe nie, wat nie meer deur die verdrukking van hierdie lewe wil gaan nie, en hulle wil nie deur die verdrukking gaan, omdat hulle nie die hoop het nie, die hoop is Jesus Christus, dit is nie meer in hulle lewens nie. As ons na Engeland oorbeweeg, dan word 'n man vir 2 jaar gevonnis, omdat hy racistiese aanmerkings in sosiale media gemaak het. Die man wat 'n kind met 'n mes doodgesteek het, het 6 maande tronkstraf gekry. Maar om racisme op sosiale media te plaas, gee vir jou 2 jaar tronkstraf.
Waar is die balans? Kan die mensdom nie meer raak sien wat is aan die gebeur in die wêreld nie? A bus in Parys wat rondry met die woorde Stop attacks on Christians. Dit is iets wat nodig is, want die Christen word op al hoe meer terreine aangeval. Interessant, ek het met u gepraat oor profesieë, en vir die eerste keer in 2000 jaar is daar die afgelope week silwer trompette geblaas op die Tempelberg. Dit is trompette wat gemaak is vir die derde tempel. Ek het al baie na hom ook verwys, die derde tempel gaan gebou word, maar dit gaan nie God se tempel wees nie, dit gaan die tempel van die Antichrist wees. Maar interessant dat hierdie trompette reeds geblaas is op die Tempelberg. So wat ons sien in vandagse nuus, is, daar gaan 'n vrede kom in Israel, maar hierdie vrede gaan kom aan die einde van tyd. Hierdie vrede gaan aanbreek na die wederkoms. As ek die volgende vers van Sagaria lees, bly by Sagaria 14, maar ons lees nou van vers 12 af. Nou staan daar wat gaan gebeur met die volke wat Israel aanval. En dit sal die plaag wees waarmee die Here al die volke sal tref wat opgetrek het om teen Jerusalem te veg. Onthou ek het net nou vir u vertel van die volke wat teen Jerusalem te staan gaan kom. Hy sal hulle vlees laat wegteer, terwyl hulle nog op hulle voete staan, en hulle oë sal wegteer in hulle holtes, en hulle tong wegteer in hulle mond. Wat gebeur met 'n persoon wat blootgestel word aan die verskriklike bestraling van 'n atoombom? Hulle vlees teer weg, hulle sterf terwyl hulle nog staan, hulle oë brand uit hulle oogholtes weg, hulle tong word weggeteer uit hulle mond. Dit is wat Sagarias vir ons beskryf het, en hy dit beskryf omtrent 2700 jaar gelede. En nou is ons op die vooraand, dat alles gereed is, dat hierdie dinge kan gebeur. En hoe kan hierdie dinge gebeur? As Iran kernwapens op Israel afvuur, en Israel keer hierdie kernwapens af, hulle maak gebruik van David Sling, van die Arrows stelsel. Ons het net nou gesien daardie Jericho bomme wat hulle het, hulle gebruik hierdie dinge, dan gaan hierdie atoomontploffing plaasvind, en die nasies rondom Israel gaan uitgeroei wees, want Israel skiet hierdie goed af, voordat het op Israeliese grondgebied kom. En deur die afskiet van hierdie plekke, kan Libanon, Sirië, Jordanië, selfs Egipte, kan verdwyn van die aardbol af. Hulle kan uitgebrand word. Die vuur wat God teen hulle beloof in Esegiël 38 en 39 kan teen hulle geslinger word, dat hulle vernietig word weens die vyande wat teen Israel kom. En die oomblik as hulle uit die weg geruim is, dan is ook die moslem gemeenskap feitelik uitgeroei. Dan is die moslem gemeenskap beperk tot Iran. Maar wat gaan daar gebeur? En daarom mense wat dink dat die antichrist 'n moslem gaan wees, onthou, die jode moet die antichrist aanvaar as hulle messias, en die jode sal nooit, maak nie saak hoe ver hulle wegdwaal, hulle gaan nie 'n moslem aanvaar as hulle messias nie. En dit wys dat die Bybel absoluut akkuraat is, as die Bybel beskryf dat die 10 tone wat in die beeld kom wat ons in Daniël gesien het, dat daardie 10 tone wat 'n mengsel van klei en yster is, dat dit 'n heropstand is van die Romeinse Ryk, dat hierdie heropgestane Romeinse Ryk wat uit die grootste gedeelte van Europa bestaan, dan die mense gaan wees wat gaan regeer in die tyd van die Antichrist, en dat dit hulle is wat dan jou Christen en jou Jood gaan probeer uitroei.
Ons is op die vooraan van dit waarvan die Bybel skryf. Ons leef in 'n tyd waarin jy gereed moet wees om Jesus Christus enige oomblik te ontmoet. Ons leef in 'n tyd waar die opdrag wat Jesus aan ons gegee het om uit te gaan en disippels te maak van almal, wat ons daardie opdrag daadwerklik moet uitvoer, dat ons disippels maak van mense, dat hulle God kan vind en gered kan word, dat hulle nie deel van die massas gaan wees wat tydens die verdrukking sal sterf nie. Kom ons bid saam. Hemelvader, dankie dat ons kan kyk na nuusgebeure. Dankie dat ons U hand ook in nuusgebeure kan sien, dat ons opnuut bewus kan word daarvan, dat U in beheer is van alles. U is in beheer van lig en duisternis, van lewe en dood. Maar Here, ons vra in hierdie dag vir U, gee vir ons die genade, die van ons wat U reeds gevind het, dat ons in U sal bly. Here, help U ons dat ons getrou sal wees, dat ons glad nie sal afdwaal van die woord nie. Gee ons die krag dat ons op elke moontlike manier U woord sal verkondig en uitdra. Wees met elkeen, Here. Maar Here, ek bid ook vir die massas wat U nie ken nie. Ag Here, werk in hulle harte en stuur hulle oor die pad van Christene, dat die Christen die evangelie aan hulle kan verkondig. En Here, U sal U Heilige Gees stuur om daardie saadjie wat deur die Christen geplant is, nat te gooi, dat dit kan groot word en vrugte dra ter ere van U Heilige Naam. O Here, maak U naam groot en gee dat mense die woord sal verkondig en dat ander gered sal word deur hierdie verkondiging. Here, help ons in hierdie tyd, help ons om staande te bly, maar help ons veral om vir U te werk, ongeag wat op ons wag. Ek vra hierdie dinge in die naam van ons Verlosser, Jesus Christus. Amen.